Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. God het geweldige potensiaal in elkeen van ons geplaas. Hy het 'n unieke plan en roeping wat spesifiek vir jou lewe ontwerp is. Maar potensiaal word slegs in 'n mens se lewe ontsluit wanneer ons dit met ywer en geloof nastreef. Te dikwels leef mense onder hulle volle potensiaal. Nie omdat God hulle nie toegerus het nie, maar omdat hulle nog nooit gewaag het om te reik na dit wat hy binne hulle geplaas het nie. Die rykste plek in hierdie wêreld is nie al die ongemynde goudvelde in Australië of die olievelde van die Midde-Ooste nie. Dit is al die begrafplase reg oor die wêreld. Hoekom? Omdat daar die meeste skatte lê wat nie ontgin is nie. Boeke wat nooit geskryf is nie. Idees wat nooit nagestreef is nie. Gebede wat nooit gebid is nie. En potensiaal wat nooit ten volle uitgeleef is nie. So kom ek vra jou vandag: watter droom het God in jou hart gesit? Daardie droom wat al vir soveel jare in jou hart lê en wag. Miskien was jy nog altyd te bang om te praat daaroor, of bekommerd dat dit te groot of dalk te riskant is. Maar daar is iets bevrydends daaraan om dit hardop te sê. Selfs al is dit net vir jouself of vir iemand wie jy kan vertrou. Want wanneer jy dit doen, sny jy plan B af en maak jy besluit om met alles in te gaan. Dit is wanneer dinge begin verander. Dit is wanneer wonderwerke begin gebeur. Miskien was die lewe die laaste tyd moeilik. Miskien was jy in 'n seisoen waar dit voel asof al wat jy kan doen is om net aan te hou. Maar selfs daar fluister God: dis tyd om weer te droom. Dis oukei om weer te lewe. Dis oukei om te hoop, te beplan en om weer te glimlag, selfs al voel alles rondom jou te mekaar. Moenie dat die vyand jou oortuig dat dit al is wat daar is nie. Die lewe kan soms 'n mens se asem wegslaan, maar jy hoef nie daar te bly nie. Hierdie wêreld het nodig dat jy weer dapper sal word. Dat jy weer sal glo dat God meer vir jou in gedagte het. Soos Paulus sê in Efesiërs 3 vers 20: en aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Here, dankie vir die potensiaal wat U binne in my geplaas het. Versterk my geloof om te glo in die vermoëns wat U my gegee het, en gee my die moed om daarop te reageer. Mag my lewe U heerlikheid weerspieël en ander inspireer om hulle potensiaal in U te bereik. In Jesus naam bid ek dit. Amen.